Ja. Julle reg gekom met hulle? Nee, nie eintlik nie. Okay, maar ons verwys net terug na daai reëls toe. So ons het Cr2O7 en hy moet 2 minus wees. So die suurstof moet definitief negatief 2 wees, né? Nee? Want hy's nie in 'n peroksiedvorm nie en hy's ook nie verbind aan fluor nie. Waar's Walid? Is hy by skool vandag? Skryf hy ook geo? Is dit geo wat hulle nog skryf? Okay. Het hy geografie? Okay, ek sal nou maar kyk of hy is. Okay, goed, so hierdie is definitief negatief 2. So as ons dit nou moet uitfigure, dan moet jy die sommetjie so doen om te sê jy moet op die ou einde by 'n lading van -2 uitkom. So I'm going to say this is minus 14. So something minus 14 must give you negative 2. Met ander woorde, ek maak dit nou baie meer lankdradig as wat nodig is. So stem julle saam, daai moet wees positief 12. But because I have to split that over 2, hello, it means that this is positive 6. Hulle het my gesê julle het nog geo geskryf, nee. Lekker, was dit? How did you write, Kayla? You need to what? Vent. Must I pause the video first? Don't want any incriminating evidence recorded. Okay, 1.4 het ons gesê dis MnO4 minus. Hy's presies dieselfde as die een wat ons gister, wanneer dae is dit nou al terug, maandag gedoen het. Because that one was potassium permanganate and this is the iron that bonds in potassium permanganate. Maar kom ons doen hom van die begin af. So daai ene is negatief 2, met ander woorde ons het minus 8 en ek moet uitkom by 'n lading van minus 1. You all understand why I need to end up with a charge of negative 1. Page 337. In other words, this must be positive 7. So your answer here will be Mn is equal to positive 7 and O is negative 2. Okay. Ooh. Wat gaan hier aan? Vra my? Ja. So ons die oksidasiegetalle kom uit by redoksreaksies. Dis als deel van dieselfde. Ons gaan nog dit nou mooi gaan toepas. Hoe nie worry nie. Net 0, nee, hoekom? Because it's an element. Okay? 'n Suiwer element beteken 0. Hy het nie 'n lading nie, niks nie. Okay. CaO is eintlik baie maklik want suurstof is altyd negatief 2 en kalsium is mos 'n groep 2 metaal. So hy gaan altyd positief 2 wees. Wanneer gaan hy nie positief 2 wees nie? When will the oxidation number of calcium not be positive 2? Hy het nie hakkie nie, hy sê oorgangsmetaal nie. As hy? Sy lading is altyd positief 2. Wanneer gaan hy nie wees nie? Wanneer hy net so lyk. Nee, wanneer hy nie verbind is aan enige ietsie, wat sy lading dan? 0, nee, dis is wat in jou tande is. Dis nie kalsium in 'n verbinding nie, dis kalsium in jou tande of in jou bene. So dan is hy nie in 'n ionvorm nie. So dan gaan hy 'n oksidasiegetal van 0 hê. Okay. Goed. I quickly want to do number 1.7 with you guys as well because that's a lot of different things bonded together. En suurstof en waterstof moet ons mos kyk aan wat hulle verbind het. So both hydrogen and oxygen, we have to check what it is bonded to. But the easiest way to do this one for yourself is to take the knowledge that you have of the different parts of that compound. So, julle moet weet hierdie is 'n sulfaat-ion. Nee? Wat is die lading van 'n sulfaat-ion? Negatief 2.
So what must the charge on each of the hydrogens be then? 1, né? Plus 1. The oxygens will be -2, and then you can use that to work out the sulfur. So gebruik jou vorige kennis van hierdie goeters om jou te help om die ladings lekker maklik te kry. So this will be +1, that will be -2. In other words, we've got +2 plus something minus 8 must give me 0. Jy kon ook net gaan kyk het na die sulfaat-ioon en gesê dit moet uitkom by -2. Dit gaan op dieselfde ding neerkom. So ons het -6. Nee. So daar moet wees +6. Plus 6. Daai is nie mooi nie. Kyk of julle daarmee saamstem. Yes, Nicola. Ek praat nou onder korreksie, maar ek dink die voorvoegsel per beteken meer as 1. Maar ek wil nie dit so sê nie, want byvoorbeeld dit is nie 'n peroksied nie. So dies waarmee ons gewoonlik werk is waterstofperoksied, wat beteken hy het meer suurstowwe as wat water gewoonlik het, en natriumperoksied. Dis dies waarmee ons gewoonlik werk. So ek wil amper sê as jy nie hulle sien nie, is jy veilig. Okay. Goed. Ek gaan nou eers weer 'n bietjie terugspring. Want ek het nou ver vooruit gegaan om uit te kom by daai oefening. Okay. Ek is terug op bladsy 324. Julle kan gaan deurlees die voorbeelde op 323 en boaan 324. They're just doing this that we're doing now. They're just allocating oxidation numbers by using the rules. Okay, maar daai voorbeeld wat so half in die middel van die bladsy begin, they say identify the oxidizing and reducing agent in the following reaction using oxidation numbers. So dis nou waar ons uitkom by oksidasie en reduksie. So kom ons praat net gou vinnig oor wat, okay, kom ons begin by die oksidasiegetalle toeken. So they give you this balanced equation. Okay, and you guys can see there's a lot of transfer of electrons taking place here, want ons klomp verskillende ione in jou reagense en in jou produkte. Okay, maar kom ons begin op 'n punt. Do you guys agree this will be -2, so this one must be +4. Maak gou seker dit maak vir jou sin daar. Né? Why is oxygen -2? Because it's not in a peroxide form and it's not bonded to fluorine, so then it's always -2. Behalwe as hy in sy elementvorm is, né? Goed, hierso gaan hy ook -2 wees, selfe rede, so daai ene gaan +7 wees. Everyone happy? Wat is die lading van die mangaan-ioon aan daai kant? +2, né? Remember, if it's an ion, just like that, then you only write down his charge. Nee, dit was die punt 4. The oxidation number of a monoatomic ion is the same as its charge. So daar is 'n monoatomiese ioon. Sy lading is +2. So sy oksidasiegetal gaan ook +2 wees. So kyk net gou vinnig, maar ons gaan nou die laaste ene klaarmaak. Wat het met die mangaan gebeur? Sien julle uitgegaan van +7 na +2 toe. In other words, there was a reduction of oxidation numbers. Sien julle, dit het afgeneem. How do you, toe maar ons gaan dit nou van die begin af almal doen. Okay, hier is hy -2, so wat moet swawelsin hier wees? Remember there's 4 of them, so that's -8, but it needs to end up with -2. So then this one must be +6. Stem julle saam?
Nou weet ek nie meer waar jy die voorbeelde sien. Okay, so kom ons kyk gou na wat se een nie deelneem aan hierdie partytjie nie. Stem julle saam? Die suurstofsin verander nêrens nie. Do you guys agree? Okay. But if you look, and in your books they indicated it nicely with arrows, they said this one had an increase of oxidation numbers. And this one had a decrease of oxidation numbers. Okay. Dan sê hulle vir ons, kom ons gaan skryf dit neer. So, sulfaat het gegaan van 4 plus na 6 plus 2. So do you guys agree that because the number became bigger, it means he lost electrons? Nee? As die lading mos meer positief word, beteken dit mos hy het nog elektrone verloor. He lost electrons. Therefore, this is being oxidized. So hy moet die reduserende middel wees. Kyk, sien julle, dan sit jy hom terug in sy hele, ek wil nie eintlik sê verbinding nie, want dit is 'n soort van 'n ion ook. Okay. But then you don't just refer, you don't say the sulfur is the reducing agent, you say the SO2 is the reducing agent. Okay, nou kom ons gaan kyk na die mangaan. So Mn went from plus 7 to plus 2. In other words, he gained electrons. Hy het elektrone opgetel. Nee? Hy het mos minder positief geword. So hy het minusse opgetel. So dit wil sê so hy is die oksideermiddel. What does this mean? As ons hier gaan kyk. Ons het mos gesê daar moet 'n oordrag van elektrone wees, nê? Nee? Nou gooi jy in 'n houer in SO2 en MnO4. Okay? One of them gives electrons to the other one. Met ander woorde, hierdie ene verloor elektrone. Dis nie nodig nie. Hy verloor elektrone aan daai ene. Die elektrone kom nie net uit die lug uit en kom sit op hulle nie. The one donates the electrons to the other one, né? Nee? Die een wat die elektrone gaan gee is die reduserende middel, and the one that picks up the electrons is the oxidizing agent. And that's why they always go hand in hand, because the electrons can't go nowhere. If something is donating the electrons, then something has to pick up the electrons. Okay. So daai SO2 is die een wat die elektrone gaan afstaan, en dan gaan die mangaan-ion of die permanganaat-ion gaan dit optel. Okay. Goed.